Sy, kyk hier, Sabita, kyk vir my. Ja, sy, mooi gelei. Sy. Ek is Rachel Joubert, departementse van die grondstofvasie by Laerskool Laerskool. Jong, ons sien eintlik uit na baie. Hierdie kinders is so opgewonde vanmôre om hier te wees. En dit is lekker om hulle allemaal hier te sien vanmôre en hand te skud. En baie opgewonde. Hier is groot uitdagings vir ons. Ja. My juffrou te sien. Hardloop. Let's go.